Welkom by vandag se potgooi saam SSL. Ons kyk die week na les 9, stryd en strykvrae in Jerusalem. En vandag se les vir Maandag 26 Augustus is 'n vervloekte boom en 'n gesuiwerde tempel. En vandag se les lees ons verder in Markus 11 verse 12 tot vers 26. Kom ons lees. Markus 11 vanaf vers 12. En die volgende dag onderwyl hulle uit Betanië gaan, het hy honger gehad. En toe hy op 'n afstand 'n vye boom met blare sien, het hy daarin gegaan in die hoop om iets daaruit te vind. En toe hy daarby kom, vind hy niks as blare nie, want dit was nie die tyd van vye nie. En Jesus spreek en sê vir hom, laat niemand ooit in der ewigheid van jou 'n vrug eet nie. En sy disippels het dit gehoor. En hulle het in Jerusalem gekom, en toe Jesus in die tempel ingaan, begin hy om die wat in die tempel verkoop en koop uit te jag, en die tafels van die geldwisselaars en die stoele van die duiweverkopers het hy omgegooi. En hy het niemand toegelaat om enige voorwerp deur die tempel te dra nie. En hy het geleer en van hulle gesê, is daar nie geskrywe, my huis moet 'n huis van gebed genoem word vir al die nasies nie, maar julle het dit 'n rowersspelonk gemaak. En die skrifgeleerders en die owerstes het dit gehoor en gesoek hoe hulle hom kon ombring, want hulle was bang vir hom, omdat die hele skare verslaaf was oor sy leer. En toe dit laat word, het hy uitgegaan buitekant die stad. En toe hy vroeg in die môre verbygaan, sien hulle die vye boom verdroog van die wortels af. En Petrus het onthou en vir hom gesê, Rabbi, kyk, die vye boom wat u vervloek het, is verdroog. Jesus antwoord en sê vir hulle, julle moet geloof in God hê. Want voorwaar ek sê vir julle dat elkeen wat vir hierdie berg sê, hef jou op en werp jou in die see, en nie in sy hart twyfel nie, maar glo dat wat hy sê sal gebeur, hy sal verkry net wat hy sê. Daarom sê ek vir julle, alles wat julle in die gebed vra, glo dat julle dit sal ontvang en julle sal dit verkry. En wanneer julle staan en bid, vergeef as julle iets teen iemand het, sodat julle Vader wat in die hemel is, ook julle heel oortredinge mag vergewe. Maar as julle nie vergewe nie, sal julle Vader wat in die hemel is, ook julle oortredinge nie vergewe nie. Wat is snaakse ding vir Jesus om te doen? Hy vervloek 'n vye boom. In Jesus se bediening sien ons hom altyd waar hy seën en leer en genees. Nou vervloek Jesus 'n boom. Wat kan tog die betekenis agter hierdie handeling wees? As ons kyk wat daarna gebeur, sien ons waar Jesus die tempel in 'n haaglike toestand kry. Die tempel het ontaard in 'n markplein, die geraas van diere, gepraat van mense, geluid van munte, huil van kinders wat ongemaklik raak in die lang rye. Hierdie ontaarding was in die buitehof wat bekend was as die hof vir die heidene. Goed, maar wat het dit met die arme vye boom te doen? Die vye boom was 'n simboliese profesie. Die God van Israel het na sy huis gekom om vrugte te soek. Soos die twee engele wat Sodom en Gomorra besoek het en het een vrug, Lot, gekry het. Hier vind Jesus geen vrugte nie, net rowers en moordenaars wat die koninkryk van God probeer weghou van die heidense nasies af. En boonop die eerbied vir God se huis van aanbidding vernietig het. Jesus haal twee gedeeltes aan toe hy hulle aanspreek hieroor. Jesaja 56 vers 7. Hulle sal ek bring na my heilige berg en ek sal hulle vreugde laat smaak in my huis van gebed. Hulle brandoffers en hulle slagoffers sal welgevallig wees op my altaar, want my huis sal 'n huis van gebed genoem word vir al die volke, pratende van die heidene. En Jeremia 7 vers 11. Is hierdie huis waaroor my naam uitgeroep is, 'n spelonk van moordenaars in julle oë? Ook ek, kyk, ek het dit gesien, spreek die Here. Hierdie daad en woorde het 'n groot indruk op die skare gemaak. En dit het die owerpriesters en skrifgeleerders bang gemaak. Toe begin hulle om te beplan om Jesus te vermoor. Geen wonder Jesus het, net voor hy Jerusalem ingekom het, op die vul van 'n esel, geween en gesê, o Jerusalem, jou huis is vir jou woes gelaat.
Die volgende dag sien die disippels dat die vyeboom heeltemal sommer so oornag verdroog het en hulle was verbaas. Jesus antwoord aan hulle was: "Julle moet geloof in God hê. Alles wat jy van die Vader vra en jy glo dat jy dit sal ontvang, sal jy dit verkry." Nou hier moet ons versigtig wees. As ons net hierdie gedeelte vat en die res van wat die Bybel te sê het oor gebed en verhoring van gebed gaan ignoreer, gaan ons tot die verkeerde gevolgtrekking kom. Ons moet natuurlik bid volgens die wil van God, soos Jesus gebid het: "Vader, nie my wil nie, maar U wil geskied." Onderhouding van die gebooie speel ook 'n groot rol, soos ons lees in Spreuke 28 vers 9, wat sê: "Wie sy oor wegdraai om nie na die wet te luister nie, selfs sy gebed is 'n gruwel." En soos Jesus ook in hierdie gedeelte in Markus sê, Markus 11:26, "Maar as julle nie vergewe nie, sal julle Vader wat in die hemel is, ook julle oortredinge nie vergewe nie." Is daar iemand in jou lewe wie jy moet vergewe? Dit lyk 'n baie belangrike saak te wees. Onse Vader wat in die hemel is, help my asseblief om die wat teen my sondig ook te vergewe, net soos U my vergewe. In Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat jy saamgeluister het. Tot volgende keer. Godsryke seën.